Welkom, studente. Vandag begin ons op 'n fascinerende reis om die belangrikheid van verskeie navorsingstipes en hul impak op ons samelewing te ondersoek. Navorsing is nie net akademie nie, dit raak elke aspek van die lewe. Dit help om probleme te identifiseer en onsekerhede aan te spreek om effektiewe oplossings te vind. Van die erkenning van verwantskappe tussen veranderlikes tot die ontwikkeling van robuuste teorieë, navorsing lê die grondslag vir toekomstige beplanning en innovasie. Die deelname aan navorsing lei tot die voorkoming van ongewenste uitkomste, die verbetering van mense se lewens en die oplossing van konflikte wat samelewingsharmonie bevorder. Navorsing speel ook 'n deurslaggewende rol in bewustheid te skep, uitdagende stereotypes en troos tot ons daaglikse lewens toe te voeg deur voortdurende verbetering. Dit gaan nie net oor die kennis wat ons opdoen, maar ook om by te dra tot daardie liggaam van kennis, struikelblokke te oorkom en verdere navorsingspogings te inspireer. Gesamentlik, hierdie navorsingsaktiwiteite bevorder individuele verligting, dra by tot besigheidssukses en bevorder maatskaplike welstand. Dankie dat jy by hierdie inleidende sessie aangesluit het. Onthou, elke stap wat jy in navorsing neem, dryf ons na 'n landskap gevul met groei, innovasie en vooruitgang.